deel daarvan te kan wees. Vanmorgen, die thema van mijn boodschap is kies die lewe. Kies die lewe. Ek gaan dit brengen in context met die thema van die ochtend is sy opstanding. En ek begin met hierdie skrifgedeelte in Lukas 24 vers 5. Die vrouwe het groot geskrik en met hulle gezicht naar die grond toe gebuig. Toe sê die manne vir hulle, waarom soek julle die levende by die dooies? En hierdie laaste woorde, nou is die engele wat het vir die vrouwe sê wat naar die graf toe gegaan in die ochtend en gevind het dat die graf leeg is en hulle was ontsteld gewees. En die engele sê vir hulle, waarom soek julle die levende by die dooie? Hoekom kom soek julle hy wat leef by die dooie? En daar is so groot betekenis in vir my vanoggend wat ek met julle wil deel ten opzichte van hierdie woorde. Waarom soek julle die levende by die dooies? Nou, die opstanding van Jesus Christus was vir my en jou. Die opstanding van Jesus Christus was nie vir homself gewees nie, dit was vir my en jou. Ek wil nie te veel sê oor wat ek laas sondag gesê het nie, maar ek het laas sondag gesê dat ek en jy was saam met hom gekruisig. En as dit vir jou vreemd klink, gaan luister na die preek, hoe dit moontlik kan wees. Ek was daar toe hy gekruisig was. Paulus sê, ek was saam met hom gekruisig. My ou lewe wat verhinder het, dat ek in die perfekte verhouding met God staan, het gesterf saam met hom, toe Jesus aan daar die kruis hang. En die woord sê verder, dat ek was saam met hom opgewek. So 3 dae later, die sonoggend, wat ons vir oggend vier, is ek was daar. En ek was saam met hom opgewek. En ek wil hierdie skrif met julle deel in Efesiërs 2 vers 6. En saam opgewek en saam laat sit in die hemels, in die hemele in Christus Jesus. Ek het die Engels gesê, and raised us up with him and seated us with him in heavenly places in Christ Jesus. So wat ons vanoggend vier, is dat ek en jy het gesterf, maar op die derde dag het ons saam met Christus, toe Christus opstaan uit die dood en niks om kon terughou nie, het ek en jy saam met hom opgestaan. We were raised with Christ. Ons was met hom, saam met hom opgestaan. So, sy opstanding vanoggend is nie iets wat ons vier wat hy reg gekry het nie. Niks is vir hom onmoontlik nie. Dis iets wat ons vier wat hy vir my en jou gedoen het. Wat die realiteit is vandag, want die woord sê, wat beteken dit dat ek saam met hom opgestaan het? As ek sit nou in hemelse plekke in Christus. Ek sit nou in hemelse plekke in Christus. So dis wie ek is, nadat ek opgestaan het met Christus. Nou die vraag is dan nou, wat beteken dit dat ek in hemelse plekke sit in Christus? Nou ek gaan dit met julle kortliks deel, ek het so 4 verse wat ek met julle gaan deel. Dit beteken die volgende, ons moet eerst verstaan wat was Christus gewees. Wie was hy gewees? En ek glo allemaal weet, hy was die Seun van God. Maar as verse wat dit meer specifiek verduidelik, zodat ek en jy kan verstaan wat het beteken, dat ek en jy opgewek was, en dat ek en jy nou in hemelse plekke sit in Christus. God het besluit, Kolossense 1 vers 19, om in sy volle wese in hom te woon, in wie? In Christus. Terwyl Christus op hierdie aarde rondgeloop het, beteken het God het besluit om in sy volle wese in hom te wees. So hy was die volheid van God, belichaam, in 'n menslike lichaam, sodat ek en jy kon verstaan. Kolossense 2 vers 9, in hom is die volle wese van God belichaam. As ons dink Christus, is dit nie enige iets minder as the full deity of Christ, of God. Die volheid van God was in hom belichaam. En dan gaan die vers verder, want hy het vir ons gekom.
En in verbondenheid met hom deel julle in wat? In sy volheid. Deel julle in sy volheid. Hy is die hoof oor elke mag en gesag. So eerstens, is ek opgewek met Christus. Dieselfde kracht wat Jesus uit die dood het opgewek, het sê Efesiërs 1, dieselfde kracht wat uit God uitoefen in my en jou wat glo. Ek was opgewek met Christus, want eerstens het ek gesterf, dit wat tussen my en God gestaan het, dit wat verhoed het, dat ek in hemelse plekke kan sit, in Godse teenwoordigheid kan wees, namelijk sonde, het gesterf aan die kruis. En ek is opgewek saam met Christus. Die boodskap van die kruis is nie een mooi boodskap wat ons vertel vir mense en waaroor ons emotioneel, dis iets wat vandag een realiteit in ons leven is. Voor ons is dit die kracht van God. So ek was saam met hom opgewek en ek sit nou in hemelse plekke in Christus. Nou waar is Christus? Hy is aan die rechterhand van die Vader. God het besluit om in sy volle wese in hom te woon. Ons moet verstaan wie hy is. Hy is God. En in ons verbondenheid met hom, toe ek glo, in my verbondenheid met hom, toe hy my verander van 'n wurm na 'n skoenlapper, toe hy die wonder van wedergeboorte doen in my lewe, sê die woord, deel ek in sy volheid. Loof die Here daarvoor. Ek dink nie ons kan besef wat ons ontvang het nie. Vanmorgen terwijl ek bid voor die tyd, daar sê ek, dankie Here vir wat jy vir my gegee het. Al verstaan ek, al kan ek nie comprehend hoe groot dit is nie, want geen oog het gesien in die hart van niemand opgekom wat God voorbereid vir hulle wat hom lief het nie, wat hom lief het nie. Ek kan nie verstaan, dis groter as wat ek kan bid of dink. Al wat ek, terwyl hierdie gordyne bietjie wegtrek, ek die heerlikheid sien, word ek bewus dat ek iets so groots ontvang het. En in ons verbondenheid met hom, deel ons in sy volle, gaan hy verder, hy is die hoof oor elke mag en gesag. Hy sit aan die rechterhand van die Vader. Hy staan aan die rechterhand van die Vader, of hy is by die rechterhand van die Vader. Hy bevind homself in die plek van die hoogste gesag in die heelal. Die hoogste gesag vir enig iets wat bestaan. Hy het nie nodig gehad om die vijand te oorwin vir homself nie. Hy kon net gesê, en daar was geen vijand meer nie. Hy het mens geword, toegelaat dat ons hom vermink en aan 'n kruis hang, sodat hy sonde kon oorwin vir my en vir jou. Sodat toe ons saam met hom sterf en saam met hom opgewek word, ons in 'n nuwe lewe opgewek word. Die ou ding het nou verby gegaan, alles het niet geword. Die preek van Vrydag, ek is nou nie meer 'n wurm nie, daar het hierdie wonderwerk tussenin plaasgevind, toe God sy hande oopmaak, toe kom daar 'n skoenlapper uit. Ek is 'n wurm nie meer nie. Ek gaan slaap nie in die aand met die verwagting dat ek môreoggend weer 'n wurm gaan wakker word nie. Wat God gedoen het, is volmaak. Die werk wat hy in my lewe gedoen het, is volmaak. Hy het my lewe verander van 'n sondaar na 'n kind van God. En nou sit hy op die hoogste plek van gesag. En die woord sê, toe ek opgewek is met hom, sit ek in die hoogste plek van gesag. Julle kyk nou na my en julle sien my in my fisiese staat. Maar daar is iets wat met die geestesoog gesien kan word. Daar is iets wat in die geestesrealm 'n realiteit is, wat ek nou met julle gaan share, is die volgende. God het besluit om aan hulle bekend te maak hoe seënryk en heerlik hierdie geheimenis is van die nasies, vir die nasies. Die inhoud daarvan is, dit wat hulle nie geweet het voor die tyd nie. God het in Christus dit aan hulle ons kom bekend maak. Christus is in julle. Hy is julle hoop op die heerlikheid.
Wat betekent het om in hemelse plekken te zitten? Het betekent Jesus sit in die hoogste plek van gezag, langs sy vader. En raai, waar is ek? Waar is ek? Net daar. Net daar. Dit was Godse plan van die begin af. Daarom het hy vir ons kom wys, hoe lyk dit, wanneer die volheid van God belichaam is, in menselijke vorm. Hy het die arend geword, wat hoog roep, Jandre, ek het die hok vir jou oopgemaak, vlieg, jy kan vlieg. Efesiërs 3 vers 10, maar nou het God die rijke verskynheid van sy wysheid, deur wie? Deur die kerk, bekend laat word aan elke mag en gezag in die hemelruim, soos hy hom van ewigheid af voorgeneem het, om dit deur Christus Jesus ons Here tot uitvoer te bring. Dit wat in Godse gedagtes was, dit wat Godse plan was, wat hy tot uitvoer gebring het, toe Jesus gesterf het aan na die kruis, is dat ek saam met hom sou sterf, en dat ek saam met hom sou opstaan, en dat hy deur my, die kerk, aan elke mag en gezag in die hemelruim wys, hoe groot sy wysheid is. Hulle het nie geweet wat gaan gebeur nie, sê die woord, anders sou hulle nooit die seun van die mens gekruisig, anders sou hulle nooit vir Jesus gekruisig het nie. Hulle het nie geweet, dat as hulle hom kruisig, as hulle een vlammiekie probeer doodmaak, gaan 'n veldbrand ontstaan. Gaan daar ganse mensdom wees, wat die engele voor die tyd Jesaja 6 gesê, die aarde is vol van sy heerlikheid. Sy kerk sal die aarde vol, en sy heerlikheid sal hierdie aarde vol. Want sy heerlikheid is nou binnen in my. Goed, toe ek opgestaan het, saam met Christus, when I was raised with Christ, het iets amazings gebeur. My status het verander na kind van God, na heerser. Ach, van een sondaar, na kind van God, en ek heers. Ek heers, wanneer die demoniese magte my sien, wat sien hulle? Hulle sien Christus, binnen in my. Hulle sien die volheid, wat in Christus was, het nou my deel geword. Hulle sien, en hulle sidder. Die geweer die duivel sidder as hy na jou kyk. Want dit wat binnen in jou is, is groter as die duivel wat in die wereld is. So ons was opgewek. We were raised and seated with Christ in heavenly places. My status is, I'm seated with Christ in heavenly places. Dis vandaar waaruit ek lewe. Vanuit die troonkamer. Nou, waarom soek julle die levende by die dooie? My vraag vanmorgen is, waarom soek julle die levende by die dooies? En ek gaan dit, hierdie stelling, nog bietjie duideliker vir jou maak. Paulus sê, Kolossense 3 vers 1, aangesien julle saam met Christus uit die dood opgewek is, moet julle streven na die dinge daarbo. Waar Christus is, waar hy aan die regterhand van God sit. Paulus sê, aangesien julle nou verstaan dat julle is opgewek met Christus, en julle sit in hemelse plekke met Christus, hoekom soek julle nog die lewende by die dooie? Hier is wat julle moet doen, rig julle gedagtes op die dinge wat daarbo is, waar Christus aan die regterhand van die Vader sit. Hoekom? Want dis my identiteit. Dis wie ek is. Ek sit in hemelse plekke met Christus. Rig julle gedagtes op die dinge wat daarbo is, nie op die dinge wat op die aarde is nie. Rig julle gedagtes op die lewe en nie op die dood nie. Moenie die lewende by die dooie soek nie. Christus het gesterf.
Hy het opgestaan. Hy sit aan die regterhand van die Vader. Dit was vir my en jou. So rig jou gedagtes op waar Christus is, want dit is van waaruit jy bestaan. Dit is van waaruit jy lewe. Dit is wat jou identiteit is. Jy sit in hemelse plekke met Christus. Julle kyk nou na my vanoggend en julle sien soveel tekort. Tekort aan hare, tekort aan, ek meen julle sien soveel tekort. Ek is ook nie so lank soos die groot ouens nie, so fris of, so kan ek aangaan. Maar wat God sien is, ek sit in hemelse plekke, hy het aan my die volheid gegee wat in Christus was. Wat die demone sien is precies dit. Hulle sien dat in my verbondenheid met Christus, deel ek in sy volheid. Want jylle het gesterwe en jylle lewe is saam met Christus verborgen in God. Ek het vrijdag gepraat oor meer gekyk na om dit geestelik te beoordeel. En is nodig dat ons geestelik sal beoordeel. Vir hulle wat nie die geest van God het nie, verstaan nie dinge van die geest nie, maar ons het die geest van Christus. Ons verstaan dit, en is nodig dat ons het geestelik sal beoordeel, is nodig dat jy sal verstaan wat jy ontvang het, is nodig as jy wakker word, en maak nie saak hoe jy voel nie, dat jy sal weet wat jy ontvang het. Jou lewe is verborgen saam met Christus in God. Wat die vijand sien is, hy sien Christus. God het besluit om in sy volle wese in hom te woon en in ons verbondenheid met hom deel ons in sy volheid. God het hom die mag gegee oor alles en ek en jy sit op die selfde plek in Christus. We are seated with Christ in heavenly places. Openbaring 1 vers 18 sê Jesus, ek was dood en kyk, ek lewe tot in alle ewigheid. Ek het die sleutels van die dood en die doderyk. Johannes sien Jesus soos hy hom nog nooit gesien het nie. Hy het die fisiese gesien. Hy het vir 3 jaar saam met hom geloop, saam met hom geleef, na hom geluister, saam met hom geëet. Hy het die fisiese gesien, maar In hierdie visioen sien hy Christus, hoe hy regtig lyk. In die woord sê hy val op sy aangesig neer. En Jesus sê vir hom, kyk ek was dood, maar ek lewe. Ek lewe. Tot in alle ewigheid en ek het die sleutels van die dood en die doderyk. Dis ek wat vrylating roep vir die gevangenis. Dit wat toegesluit was, het ek oopgesluit. Dit wat nie my deel was nie, dit waarna toe ek op pad was, eerstens, dood, die ewige dood, het ek kom toesluit. Ek het nou die sleutels. Hoekom soek jy die lewende by die dooies? Vanmorgen my vraag is, as ons dit ontvang het, hoekom laat ons toe dat vrees deel van ons lewe is? Dat vrees ons lewe beheer. As God die sleutels. Hoekom laat ons toe dat neerslagtigheid ons lewe beheer? As ons in hemelse plekke sit met Christus. Hoekom laat ons toe dat al hierdie probleme van hierdie wêreld 'n invloed het op ons lewe en ons lewe beheer? As ons in hemelse plekke sit, met die een wat die sleutels het. Hoekom laat ons toe, dat dit wat in hierdie wêreld beheer, ons identiteit verklaar? As ons in hemelse plekke met Christus sit. Hoekom soek ons die lewende by die dooies? Die Heer het so my hart gepraat,
terwijl ik hierdie woord voorbereid, sê, Jandre, hoekom soek jy die levende by die dooie? Hoekom is jy bekommerd? As jy in hemelse plekke met my sit. Hoekom vrees jy? Hoekom is jy neerslagtig? Hoekom kyk jy om jou rond? Paulus sê, bedink die dinge wat daarbo is, waar Christus aan die regterhand van die Vader sit. Bedink dit, want jy het gesterwe en jy lewe is verborgen saam met Christus in God. Waarom soek jy die levende by die dooies? Deuteronomium 30 vers 19 sê, ek roep vandag die hemel en die aarde tot getuie teen julle, dat julle die lewe en die dood aan julle voorgehou het. Die seën en die straf, kies die lewe. Moses sê, ek hou aan julle voor die lewe en die dood. Kies die lewe. Ek dink die probleem is met die kerk, as ons weet nie wat ons ontvang het nie. Want ons het een leerstelling, ons het geïndoctrineer, dat jy moet het net maak deur hierdie lewe, maat. Jy moet net veilig aan die kant uitkom, al leopard crawl jy, of wees van een boom naar die ander boom, maar maak seker, jy kom net levendig aan die kant uit. We are seated with Christ in heavenly places. Hy het aan ons die oorwinning kom gee. Hoekom soek ons die levende by die dooie is? Kies die lewe. Kies die lewe. Kies om te lewe vanuit wat God sê jou identiteit is. Kies om te lewe vanuit hierdie plek van hoogste autoriteit, wat God aan die maghebbers en gesaghebbers in die hemelse plekke kom openbaar. Wanneer ek opstaan, is dit wat hulle sien. Hulle sien die volheid wat in Christus was, in een gewone mens, soos ek. En ek wil afsluit met een verhaal uit Handelinge. En ek het al hieroor bedien, en dit is vir my so, wat ek vanmorgen bedien, en wanneer het kom, en wanneer ek praat in opsigte van die opstanding van Jesus Christus, en wat het vir my beteken, is hierdie verhaal so kostbaar. Is so uitbeelding van dit wat ek nou net oor gepreek het. In Handelinge 7 vers 54, toe die lede van die Joodse raades hoor, het hulle van woede op hulle tande geknars, maar Stefanus vol van die Heilige Gees het opgekyk na die hemel en die heerlijkheid van God gesien en Jesus wat aan die regterhand van God staan. Stefanus het hulle aangekla, hy het sy story vir hulle vertel, toe hy kom by Jesus, wat die verlosser van die wereld is, toe kners hulle op hulle tanden, en hulle maak gereed om hom te steenig. Hier is nou die moeilikheid, oor dit wat hy glo. En die woord sê, hy het opgekyk, en hy het die heerlijkheid van God gesien, en Jesus aan die regterhand van die Vader. Dis soos die een wat het die story vertel, sê wat het hy gesien, maar hier is volg nou wat sy verklaring is van wat hy sien, van hoe hy dit interpreteer. En voor al hierdie mense wat reg staan om hom te reg te stel, sê hy die volgende, ek sien die hemel geopen en die seun van die mens wat aan die regterhand van God staan. Hy sê nie, ek sien die seun van God nie, hy sê nie, ek sien Jesus nie. Hy sê, ek sien die seun van die mens. Nooit word daar van Jesus verwys as die seun van die mens. Die enigste een wat daai term gebruik het oor homself, was Jesus self. Hy het van homself gepraat as die seun van die mens, want hy wou die hele tyd vir hulle deurbring, dat hy nie vir homself gekom het nie, maar dat hy vir hulle gekom het. Hy wou gehad het, hulle moes verstaan, sy wonderwerke het gewys dat hy is die seun van God. Maar wanneer hy van homself verwys het, hy gesê die seun van die mens, sodat hulle sal weet, dis vir hulle. Sodat sy aanhoorders sal weet, dat hy het vir hulle gekom. Dis vir hulle
wat hy hier is. En Stefanus doen een snaakse ding, en hy sê, ek sien die hemel geopen, ek sien die heerlijkheid van God, en ek sien die seun van die mens, aan die regterhand van die Vader. So wat sê Stefanus? Julle manne is nou reg om my te gooi met klippe. Hierdie is een realiteit, in hierdie realiteit. Maar die waarheid is, ek sien Christus, sien ek vir Stefanus. Ek sien waar ek nou is. Ek sien wie ek nou is. Wat hier gebeur, is nie wie ek is nie. Het is nie waar toe ek op pad is nie. Wat nou gaan gebeur, wat ek sien Jesus, ek sien die Seun van God, ek sien dat ek sit in hemelse plekke met Christus. Ek sien, dit was vir my, ek sien Stefanus in Christus. Want die woord sê, we are seated with Christ, in Christ, in heavenly places. En die woord sê, hulle het om gegryp, hulle het om gegooi met klippe, en terwijl hulle om gooi met klippe voordat hy sterf, toe is hy nie kwaad nie, toe is hy nie verbitterd nie. Ek meen, het is nie, hy was nie afgedank nie, hy het omgegooi met klippe. Hy het nie sy bonus gekry nie, hy het omgegooi met klippe. Die aandete was hy nie goed genoeg nie, hy het omgegooi met klippe. So julle weet waartoe ek gaan. Grasnyer het nie gebreek nie, hy het omgegooi met klippe. Hy is nie kwaad nie, hy is nie verbitterd nie. Hy sê, Here, vergewe hulle. Moet hulle hierdie sonde nie toereken. Hoekom? Hy het die dinge bedink waarop hy is. Hy het geweet wie hy is in Christus. Hy het geweet dat in hierdie lewe is my lewe Christus en die sterwe is my wins, soos Paulus gesê het. Hy het geweet dat al gaan ek uiterlik ten gronde, innerlik word ek van dag tot dag vernuwe, want ek sit in hemelse plekke met Christus. Ek was opgewek met Christus. Hy sien sy identiteit. Hy sien die waarheid omtrent homself in daai oomblik. Vandaag vier ons die opstanding van Jesus Christus. Maar wat ons vier is die lewe wat ons ontvang het in Christus. Een nieuwe lewe. Wat ons vier is die feit dat ons in hemelse plekke sit met Christus, in Christus. Wat ons vier is dat, al kom daar storm, al kom daar siekte, al kom die vijand teen ons op watse manier, al bevind ons onszelf in die vreselijkste situasie, al is dan die kos op die tafel nie, al willen ons met klippe doodgooi, weet ons wie ons is in Christus. Dit bepaal nie ons identiteit nie. As jy my nie groet nie, of groet of nie groet nie, dit bepaal nie my identiteit nie. Dit bepaal nie wie ek is nie. Wat bepaal wie ek is, is daai oggend toe Christus uit die doodheid opgewek is, en ek saam met hom opgewek is, en ek nie meer een worm is nie, maar skoenlapper. Dat ek sit in hemelse plekke met Christus. Thema van my boodskap is, kies die lewe. Kies die lewe. Vanmorgen terwijl ons die opstanding van Jesus Christus vier, wil ek vir jou sê, ek het die dood en die lewe aan jou voorgehou. Kies die lewe. Kies om te kyk, om te dink, die dinge wat daar bo is. Moenie die dinge bedink wat op hierdie aarde is nie. Moenie jou identiteit vind in wat op hierdie aarde is nie. My identiteit is in Jesus Christus. En maak nie saak wat gebeur in hierdie lewe nie. My identiteit is in Jesus Christus. Kom ons begin dit bedink.
En ek hoop so die saad wat ek vanmorgen in jou hart ingesaai het, dat dit wat binnen in jou is, is groter als die vijand wat in die wereld is. Gaan beteken dat jy begin jou rug reguit maak, en nie meer wegkruip, weghardloop, leppetkrol, van een boom naar die andere boom nie. God het ons hier geplaas om te heers. Hy het ons hier gesit om sy koninkryk te wees. En dan is ek in die fysische lichaam, in die geest sit ek in hemelse plekke, in Christus, die hoogste plek van autoriteit in die heelal. So ons het iets om oor opgewonde te wees volgende. Ek wil vir jou vraag vanmorgen, kies die lewe. Kies die lewe. Kies om te lewe volgens die God wat lewe. Volgens sy opinie omtrent my, volgens wat hy vir my gegeet. Hoekom soek jy die levende by die dooies? Jesus het opgestaan. Hy sit nou aan die regterhand van die Vader. Hy het vir my gewys. Dit was vir my. Hy het my saam met hom opgewek. En ek sit ook nou in hemelse plekke. Kom ons staan. Wil jy vanmorgen net toelaat dat die Here net jou geest is oorverhelder. Ek weet, skrifvers so kostbaar, Efesiërs 1:17, waar Paulus sê, ek bid dat God julle geest is oor so verhelder, dat julle die hoop in sy roeping sal sien. Laat toe dat God net kom in jou geest is oor net verhelder vanmorgen. Sien jouself in hemelse plekke, in Christus. Sien wie jy is vanmorgen. Jy oor sluit en net vanmorgen, net toelaat, Laat jy net sien vanmorgen. Sien jouself waar het is. Sien vir Christus aan die regterhand van die Vader. En hierdie prentjie is vir jou baie duidelik in jou kop, want jy het al baie daaroor gedink, maar gaan verder en sien jouself in Christus. Sien waar jy is in hierdie oomblik. As jy sonde gehad het, kon jy nie daar gesit het nie. Dis ook om jy gesterf het, saam met Christus, sodat jy kan opstaan en daar saam met hom kan wees. Dan praat ons nie meer oor sonde nie, want die sondeprobleem is opgelos. As jy vanmorgen in Christus het, ek nie nodig met jou te praat oor sonde. Die sondeprobleem is opgelos in jou leven. Jy is skoon gewas. Dit was Godse plan van die begin af. Die oomblik toe jy Jesus aanneem, sê die woord, het God hom sonde gemaak, sodat ek en jy kan wees die geregtigheid van God in Christus Jesus. So as jy vanmorgen hier staan, jy dink, dit kan nie ek wees nie, ek het nie genoeg nie, ek het te veel, wat ook al. Jesus is jou advokaat, hy kom staan voor jou, God is jou regter, hy spreek jou vry, want hy sien, hy kyk na jou deur Jesus, die volmaakte offer, en hy het net oor vir jou, hy sê, is perfect, is perfect. So sien jouself in hemelse plekke vanmorgen. Here, sal jy ons kom wys, sal jy ons geestes oor verhelder, Here, dat ons sal sien. Kom vanmorgen, Here, en kom maak die woord vast in ons levens, dat ons sal sien, Here. Sal sien wie ons is. Maak die saak wat my onderwijzer van my gedink het nie, maak die saak wat my ouders van my gedink het nie, maak die saak wat my werkgever of collega's van my dink nie, maak saak wat u van my dink. En ek sien my deur u oor vanmorgen. En daarom kan ek sit in hemelse plekke. Greater is he that is in me, he that is in this world. Daarom kan ek verklaar, Heer, hy wat in my is, is groter as die duivel wat in die wereld is. Daarom sal ek nie bang wees nie. Ek sal nie bang wees nie. Want ek is meer as oorwinnaar.
Ek sal nie bekommerd wees nie, want God sorg vir my. Here, dankie dat ons vanoggend het op hierdie plek kan kom waar ons net sê, Here, dankie, dankie, dankie vir wat U vir ons gedoen het 2000 jaar terug. Terwyl ons by die derde dag gekom het, die dag van die opstanding, Here, weet ons vanmôre wat ons ontvang het. En Here, alhoewel dit vir ons dalk te groot is om regtig te verstaan, weet ons, Here, ons is nie van hier nie, ons is burgers van die hemel. Terwyl ek nou hier is, Here, al wil hulle my gooi met klippe, sien ek myself aan die regterhand van die Vader in Christus. Heer, as Stefanus dit kan doen, kan ons dit ook doen. As hy dit kan sien, kan ons dit ook sien. Dit is nog steeds dieselfde gister, vandag, tot in alle ewigheid. Heer, terwyl ons die rest van hierdie naweek, Here, gaan vier die boodskap van die kruis, gebeur aan die kruis en die wonder wat U vir ons kom doen het, bid ek, Here, dat U op 'n besondere manier vir ons sal kom wys, ons op 'n besondere manier sal beleef, en Here, dit van hier af vorentoe ons lewe sal bepaal. Ek bid dit in Jesus' naam. Amen.